Goeiemôre en geseënde Sabbat. Welkom hier by ons op die aanlyn diens van die kampvergadering se erediens. Ons is bevoorreg om vandag vir leraar Tinus Nyssen te hê wat vir ons die erediens gaan waarneem. En vir elkeen van julle wat ingeskakel het, wil ek 'n groot hartlike welkom heet. Dankie dat julle ingeskakel het hier by ons en mag julle elkeen 'n ryke seën ontvang op hierdie heilige Sabbatdag. Kom ons sluit ons oë vir 'n openingsgebed. Ons almagtige Hemelse Vader, liewe Heer, dankie vir u wonderlike Sabbatdag. Dankie vir die natuur skoon en dankie dat ons u as Skepper God kan verheerlik vandag. Liewe Heer, ek vra dat u met Deur die nasies sal wees vandag, mag u in hom en deur hom spreek tot ons harte toe. Mag ons werklik u roepstem hoor. Dankie vir u liefde, dankie vir die voorreg wat ons het om nog 'n Sabbatdag te kan vier. Praat met ons nou, liewe Heer, ons ore luister. Is my gebed in Jesus naam alleen. Amen. Thank you.
secures. He will my shield and pour
ocean be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, has ransomed me. And like a flood, His mercy rains, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, has ransomed me. And like a flood, His mercy rains, unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow, the sun forbear to shine, but God who called me here below will be forever mine, will be forever mine. You are forever mine. Ek wil in die hemel wees. Die eerste plek wil ek Jesus net vasthou. Ons sê dankie net dat fisiese kontak met hom het. Die tweede ding is al die vrae wat mens het, sal mens kan beantwoord kry daar, en dan het ons 'n gestremde dogtertjie, wat ek graag daar met 'n verheerlikte liggaam sal wil sien. Ek wil graag hemel toe gaan, omdat ek graag my lewe saam met ons hemelse Vader geniet, asook om die engele te ontmoet, wat ons bedien het en beskerm het, en ek dink wat 'n voorreg sal het wees, om weer saam met ons geliefdes enig in die hemel te kan by mekaar kom, en soveel te hê om oor te gesels. 30 sekondes is te kort om te vertel waarna ons kan uitsien in die hemel. Geen dood, geen hartseer, geen pyn, geen lyding, geen skeiding, geen plaasmoorde, geen korrupsie, geen peste en pla, net vreugde, vrede, liefde en 'n ewigheid saam met ons Verlosser. So die rede hoekom ek hemel toe wil gaan is want daar is hierdie groot vraag wat ek net vir God wil vra en obviously gaan hy die antwoorde hê, want hy het die antwoorde vir alles. Maar die vraag wat ek het, kan die Bybel nie vir my gee nie, want dis verby ons kennis en ons gaan dit nie verstaan nie. So eendag wil ek net so graag daai vraag vir hom vra en ook om tyd saam met hom te spandeer en te leer ken wie hy actually is, want hoe hy lyk in die Bybel en hoe mense oor hom lees en hoe hy is in persoon, dit is net nie dieselfde nie. So, om te leer ken hierdie vraag is soos een van die top redes hoekom ek hemel toe wil gaan. Ek kan nie wag om hemel toe te gaan, want ek kan nie wag om saam met Jesus tussen die wilde perde te stap nie, want perde is my gunsteling. Die Bybel sê, toe sonde in die wêreld gekom het, het die grond nie meer sy vermoë gegee nie. So ek sal graag die eerste ding wat ek graag sal wil doen is om saam met Jesus tussen die blomme en die plante te gaan loop om te kyk hoe mooi dit is as die grond wel sy vermoë gaan gee. Because you will be there. Why would I not want to be where my friends and my family are? And oh yes, Jesus is a friend too, and he'll be there. So the reason why I want to go to heaven is to finally just be able to spend time with Jesus and to talk with Him and walk with Him and just to hear His thoughts and just to, yeah, speak with Him.
And also to play with the animals. Imagine playing around with all the lions and tigers and all of that. So yeah, I think it would be very exciting and it would be a new experience, something that we definitely can't experience here on Earth. So yeah. Hemel toe gaan? Ja, verseker. Al van kleins af is ek so opgewonde om hemel toe te gaan. Daar is nie vreeslik baie in die Bybel daaroor opgeskryf nie, en min in die gees van profesie. Maar ek kan my nie indink hoe mooi dit daar gaan wees as daar sulke pragtige plekke in ons wêreld is, wat so vol sonde is. Ja, hemel toe, wil ek verseker. Ek kan nie wag om voor Jesus se voete neer te val, in die teenwoordigheid van onsse Vader, en te sê, dankie, dankie, dankie. I have fixed my mind on another time, on another time. And here I mean to stand until God gives me more light. And then set my course on the narrow way, on the narrow way. For I know the time is close at end, for which I watch and pray. And then when shall the Son of Man
have fixed my mind on another time, on another time. Ek het die voorreg om vir Tinus Denison aan die voor te stel. Nou, Tinus en Elise het groot geword in Orkney. Hulle het echter eers na skool bevriend geraak en is toe getroud. Nou, Tinus het 'n paar draaie geloop en by plekke gewerk waarna hy in die loodgieterbedryf ingegaan het. Hy het sy opleiding as loodgieter voltooi en toe is hy so gou as moontlik daarna het hy vir homself begin werk. Hy het vir 5.5 jaar sy eie besigheid gehad. Nou, hy en Elise het nog altyd die behoefte gevoel om voltyds vir die Here te werk, moontlik in die sendingveld. Maar uiteindelik het Tinus by Helderberg College aansoek gedoen en daar gestudeer. En na hy afgestudeer het as teologie student, het hy by Magaliesig en Warmbad in Pretoria Oos gemeentes bedien. En dis waar ek vir Tinus die eerste keer ontmoet het, ongeveer 8 jaar gelede. Nou daarna het hy by Philadelphia en Mountain View en toe by Elofsdal en Mountain View distrikte gewerk as predikant. Hulle was ook betrokke by die Elofsdal voedingsskema, die Mountain View voedingsskema. Hulle raak baie lief vir die gemeentelede waar hulle betrokke is en ek kan ook daarvan getuig dat hulle werklik mense is. Tinus, hulle is byna 8 jaar in die bediening nou en solank as die Here hom kan gebruik, sê hy, sal hy graag wil werk vir die Here en hy is baie dankbaar daarvoor dat die Here hom op hierdie manier kan gebruik. Sy huidige distrikte sluit in Philadelphia, Hartbeespoort gemeente, as ook Magnolia Haven. Tinus en Elise, sy vrou, wat as apteker werk, het twee seuns, genaamd Elmar en Henko, hulle is 13 en 9 jaar oud, en die kinders is baie kranige sportsmanne, sê Tinus vir my, en hulle leef ook daar, hulle getuienisse as Christen en kinders van die Here uit. Ons sien uit om na sy boodskappe te luister, en wat glo hy gaan die Here gebruik word, om tot ons harte te spreek. Sy, goeiedag weer eens, en welkom terug vir die volgende aanbieding rondom die wederkoms van Jesus. Die eerste gedagte wat ons gedeel het was uit 2 Petrus 3 vanaf vers 1 tot so vers 9. En ons het kortliks gesien wat Petrus se fokus was om ons aandag terug te bring of ons suiwere denke net weer te verfris om te sê, kyk wat het die profete gesê. Ons het daarna gekyk en ons het gesien dat die Ou Testament vol is van die gedagtes van die wederkoms van Jesus Christus en wat daarmee te samengaan. Die vraag was natuurlik gewees, die wederkoms van Jesus is om die draai, hy is op pad, gaan jy saam, wil jy gaan, glooi jy dit nie? En die vraag dan vandag is met die volgende boodskap, wat ons net verder gaan in 2 Petrus hoofstuk 3, is dan weer die vraag, Jesus Christus, kom, gaan jy of bly jy? As jy wil gaan, is daar seker vereistes, en as jy wil bly, is dit fijn, dan kan jy net aangaan soos wat jy aangaan. Maar as jy regtig saam met Jesus wil gaan, as hy terugkom op die wolke, is daar 'n paar dingetjies wat ons in plek moet kry. Maar voordat ons verder gaan, kom ons doen 'n gebed saam. Vra die Here om saam met ons te wees terwyl ons hierdie woord gaan bespreek en met U gaan deel. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, dankie vir die voorreg wat ons het om weer eens hierdie boodskap te deel. Hier in ons binneste verlang ons na U wederkoms. Maar Here, ons weet ons het nodig om reg te maak en voor te berei vir daai koms. En Vader, vandag wil ons graag vir U vra dat U saam met ons sal wees. Lei ons dat hierdie woord en hierdie boodskap ons harte weer sal aanraak, ons gedagtes tot U sal rig, en dat ons hiervan af uit sal gaan met 'n voorbereide gedagtegang en 'n hart, sodat ons ontvanklik sal wees vir die woord, dat ons uit sal gaan en 'n verskil sal maak daar buite. Wees nou met ons, mag U woord en ook die Heilige Gees tot ons harte spreek en U ons rig, is ons smeekgebed in Jesus se naam. Amen. Jesus Christus, kom, gaan jy of bly jy? Nou 2 Petrus 3 het ons gesien wat hy mee begin het en hoe hy ons aangemoedig het om te kyk na wat die profete gesê het, maar nou kom hy by vers 10 tot vers 13 is die fokus van vandagse boodskap en ek lees het graag vir u van 2 Petrus hoofstuk 3 vanaf vers 10. Maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag, waarin die hemele met gedruis sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand.
Terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoe danig moet julle nie wees in heilige wandel en Gods vrug nie? Julle wat die koms van die dag van God verwag en verhaas, waardeur die hemele deur vuur sal vergaan en die elemente sal verbrand en versmelt, maar ons verwag volgens die belofte nuwe hemele, nuwe aarde waarin geregtigheid woon. Dis asof Petrus hier in 'n half 'n argument is met iemand waarby hy die bespreking het om te sê die wederkoms van Christus het twee hoofelemente. Wanneer hy kom sal die elemente brand en die wêreld wat ons nou so ken soos vandag sal vergaan. En dan sluit hy af met hierdie gedeelte in vers 13 wat dan vir ons sê, maar ons verwag volgens die belofte nuwe hemele en 'n nuwe aarde waarin geregtigheid woon. Petrus se argument hier is dan natuurlik ons wag vir die wederkoms. Baie van ons moedig dit aan. Mense van ons dryf dit en vra en smeek die Here om te kom. Maar is ons regtig gereed? En Petrus gee vir ons in vers 11 ook hierdie aanduiding, terwyl hierdie dinge dan vergaan, hoe danig moet ons nie wees in heilige wandel en Gods vrug nie? Ons moet reg wees. Ons moet voorbereid wees vir die koms van Jesus. En dit laat my dink aan hierdie gedagte wat ek raak gelees het in 'n boekie op 'n stadium van D.D. Eisenhower, die president van die VSA op daardie stadium, het vir sy familie in die platteland gaan kuier. En interessant genoeg, na hy saam met sy familie by die kerkie was, het hy in die kerk gehoor van hierdie jong seun wat baie siek is, Paul Hanley Jr. En die oukie het basies 'n kroniese siekte. En in sy hart het die president gevoel, ek dink ek moet hierdie oukie gaan besoek. Hy ken hom van geen kant af nie. En hy besluit, hulle klim toe in hierdie lang slap limousine en hulle ry toe nou daar na sy huis toe, kom by Paul Jr. Sy huis uit en die president en sy vrou klim uit die limousine uit, maar die pa en ma weet nie wie's voor by die erf nie. En ewe skielik sal klop in die deur. Paul Jr. Se pa, Paul Sr. kom, maak die deur natuurlik oop en hier staan die president van die VSA op sy voorstoep by sy voordeur. Op daardie stadium weet hierdie man nie waarom sy kop in te druk nie, want hy het nog gestel vuil jeans aan en sy lang wit wessietjie, want hy is eintlik af vandag, dis Sondag, en hy is rustig by die huis en hy het voor die televisie gesit. Die president vra toe, is dit die huis van Paul Hanley Jr.? En die pa sê, ja, dis my seun, meneer die president. En die president vra van, ek het gehoor, hy is baie siek. Mag ek dalk vir hom kom hallo sê? Die ma is vinnig op met die trappies na die kamer toe en gemaak seker die kamer is daarom net netjies en hier kom die president van die VSA saam met sy vrou, stap hulle met die trappies op en die president gaan sit saam met Paul Jr. en gesels 'n bietjie vir 'n paar minute. Dit was nie 'n baie lang besoek gewees nie. En op 'n stadium kom die president met Paul Jr. in sy arms af met die trappe en vat hom buitekant toe en laai hom binne in sy kar in. Binne in hierdie lang slap limousine. En dit was vir Paul Jr. die grootste voorreg om in die president se voertuig te sit. Hy was seker daar vir 5 minute. Toe klim hulle weer uit en die president dra homself toe nou weer terug na sy kamer toe. Sit hom in sy bed. Die president en sy vrou stap af met die trappies, groet die pa en die ma, gaan uit by die voordeur, klim in hulle voertuig en daar trek die voertuig weg. By hierdie stadium was die hele buurt al buitekant gewees. Die president van die VSA is in ons straat. Hy's by die Hanley's gesin se huis ingewees. En dit was 'n groot oproer gewees. Maar al wat Paul Jr. se pa, Paul Sr. kon gedoen het, was om die hele tyd te stoei en te veg oor die gedagte dat hy nie gereed was vir die president nie. Hy het nie geweet hy kom nie. Die huis was so vuil en die mekaar. Alles was buite hulle plek gewees. Hy self was nie geklee om die president te verwelkom nie. Is dit nie maar hoe ons eintlik almal is op hierdie oomblik nie? Is ons regtig voorbereid vir die koms van Jesus? Dink ons is? Of is ons? Dit is 'n vraag wat ons maar by die Here moet vra en dat hy vir ons leiding sal gee. Ons het gesien met die eerste gedeelte van hoofstuk 3 het Petrus probeer om seker te maak ons fokus op die apostels en op die profetiese gedagte dat die wederkoms ontsaglik belangrik is. Dat ons nie daaraan hoef te twyfel nie, dis 'n waarheid. Dit is op pad, Jesus gaan kom. Ons kan net kyk na die woord van God en ons kan sien hoe ernstig dit is en hoe daarop gefokus is dat Jesus weer gaan terugkeer. Maar een ding is verseker en Jesus het dit vir ons baie duidelik gesê,
dat almal nie gaan reg wees vir daardie koms nie. Dit is baie duidelik dat selfs die kerk maar dat die kerk selfs ook van hulle self af onkant gevang gaan word met die wederkoms van Christus. En daarby wil ek sê, so dink ek ook baie Christene. Is daar ooit 'n vereiste dat ons moet hemel toe gaan? En as weer daar is, kan enigeen gaan of is daar 'n uitgesoekte handjie vol mense soos in Noag se tyd wat gered gaan word? Maar kom ons kyk na wat die Bybel vir ons sê. Daar's 'n paar gedagtes en jy kan jouself al vergewis met Matteus 24 en 25. Jy kan gaan kyk na die 10 maagde, die talente, die hulp vir die hulpeloses. Jy kan gaan kyk na al die gelykenisse wat Jesus vertel het en dat ons kan vereenselwig met daardie gedagtes. Maar ek wil graag fokus op Petrus se konsep wat vir hom belangrik was. En jy is welkom om saam met my daarna te kyk. In 1 Tessalonisense 5 vanaf vers 1 tot 11 lees ons die volgende. Maar oor die tye en geleenthede, broeders, het julle nog nodig dat ek aan julle moet skryf. Want julle weet self baie goed dat die dag van die Here kom soos 'n dief in die nag. Die dag van die Here het ons by die vorige boodskap na gekyk. Dit gaan kom soos 'n dief in die nag. Want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval 'n skielike verderf hulle soos die barensnood van 'n swanger vrou en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. Maar julle broeders is nie in duisternis nie, dat die dag julle soos 'n dief sou oorval nie. Hoor wat sê hierso, Paulus sê vir ons baie duidelik, julle broers is nie in die duisternis nie, die dag sal jou nie onverwags betrap nie, as jy bereid is om te luister en voor te berei. Julle is almal kinders van die lig en kinders van die dag, ons is nie van die nag of die duisternis nie. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons waak en nugter wees. Want die wat slaap, slaap in die nag en die wat dronk word, is in die nag dronk. Maar laat ons wat van die dag is nugter wees met die borswapen van geloof en liefde aan en as helm op die hoof op die saligheid. Met die hoop op die saligheid. Want God het ons nie bestem tot die toren nie, maar om die saligheid te verkry deur ons Here Jesus Christus. Wat vir ons gesterf het, sodat ons of ons waak en of ons slaap, saam met hom kan lewe. Daarom bemoedig mekaar met hierdie woorde en bou die een die ander op, soos julle ook reeds doen. Interessante gedagte wat Paulus hier deel. Die konsep van die dief in die nag het vir ons ook na vore gekom in Petrus se gedagte. En dit is belangrik dat ons dit moet sê, want hy sê in vers 10, maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag. Onverwags, onbepland. Daar is nog verse wat hierdie konsep van die dief in die nag uitbring. In Openbaring 3 vers 3 sê vir ons, onthou dan hoe jy dit ontvang en gehoor het en bewaar dit en bekeer jou. As jy dan nie wakker word nie, sal ek op jou afkom soos 'n dief en jy sal nie weet in watter uur ek op jou afkom nie. Hierdie konsep van die dief in die nag is 'n belangrike aspek in die Bybel. Openbaring 16 vers 15 gebruik dieselfde gedagte en hy sê hierso, kyk, ek kom soos 'n dief. Salig is hy wat waak en sy klere bewaar, sodat hy nie miskien naak rondloop en hulle sy skaamte sien nie. Matteus 24 vers 43 en 44. Maar weet dit, as die huisheer geweet het in watter nagwaak die dief sou kom, sou hy gewaak en nie toegelaat het dat in sy huis ingebreek word nie. Daarom moet julle ook gereed wees, want die seun van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie. Hierdie hele konsep van 'n onverwagte wederkoms van Jesus is 'n baie belangrike konsep. En in al hierdie verse wat ons nog gekyk het, het dit vir ons dieselfde konsep weer en weer herhaal soos ons van tevore gesê het. Maar dit is belangrik dat by elke vers en elke gedeelte of verskillende gedeeltes in die Bybel waar hierdie konsep gebruik word, word daar ook vir ons raad gegee hoe ons moet maak om gereed te wees. Ek weet nie of u toe u klein was en iemand het beloof dat gaan jou kom optel om jou iewers heen te vat. Ons sou na Klerksdorp op sy skou toe gegaan. Ek sal dit nooit vergeet nie. En my neefie sou ons kom optel het. En ek het gesit en wag daar buite. Ek is klaar aangetrek. Ek het gebad, ek is skoon, ek ruik so lekker. Ek staan met my fancy klere aan daar buite by die hek en ek wag en ek kyk in die straat op. Hulle kom nie. Hulle gaan van die kant af kom. Ek weet dit. Hulle sal nie van die kant af kom nie. Hulle kom van daai kant af.
En ek wag en ek wag en hulle kom nie. Dan gaan ek in en dan sê ek vir my ma en pa, "Hoekom vat hulle so lank?" Dan sê my ma vir my, "My kind, hulle kom eers oor 20 minute. Jy's heeltemal te vroeg." Ja, maar hulle kan ons nou al 'n bietjie vroeër kom. En dan gaan staan ek weer by die hek en ek kyk, niks gebeur nie. En dan voel dit vir jou of jy daai teerpad wil oprol sodat die mense kan kom, maar niemand kom nie. Ek glo jy almal was al in daardie posisie gewees waar jy nie kan wag vir iets om te gebeur nie. Of selfs as jy op vakansie gaan, hy opgewondenheid, die tyd wil net nie aanbreek nie. Maar wat moet ons doen om gereed te wees? Ons het reeds gesien in Openbaring 3 vers 3 waar dit sê bewaar dit en bekeer jou. Hierdie is baie belangrike woorde. Waak op die vigilant, wees vigilant is die Engelse woord, op die uitkyk vir moontlike gevare, wees nigter, waak en wees nigter. Dis ook 'n gedagte wat weer in 1 Tessalonisense 5 vir ons uitgekom het. Openbaring 16 vers 15 het daar weer 'n ander gedagte gekom, waak en bewaar jou klere. In Matteus 24 was daar gewees, wees gereed. Nou al hierdie konsepte, as ons begin by mekaar sit, dan begin ons bietjie daarna kyk en ek wil graag so stukkie vir stukkie met dit met u bespreek vandag. Daar is hierdie element van gereed wees, hierdie voorbereiding wat moet gedoen word. Maar hoe maak ek gereed vir die koms van Jesus? Die storie van Nikodemus, die storie van die ryk jong man, was vir my baie goeie voorbeelde gewees. Mense wat godsdiens geken het, mense wat in godsdiens was op daardie stadium, mense wat God se gebooie gehoorsaam het. Maar hulle was nie gereed nie. Nikodemus wou met Christus praat oor die teorie en die teologie. Maar Christus kom reguit tot die punt en dis nie 'n teoretiese of teologiese kennis wat jy nodig het nie, Nikodemus, maar 'n geestelike herlewing wat jy nodig het. Jy hoef nie jou nuuskierige begeertes te bevredig nie, maar jy moet eerder 'n nuwe hart ontvang. Het God vir Nikodemus gesê. Johannes 3 vers 5 kom die volgende woorde na vore. Jesus antwoord, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Hierdie is uiters belangrik ook, weer eens. As jy nie wedergebore is uit water en gees nie, is daar nie vir jou moontlikheid om in die koninkryk te gaan nie. In die Ou Testament was dit so belangrik gewees. Daar was 4 hoofvereistes gewees vir 'n nie-Christen of 'n nie-Israeliet, 'n heiden op daardie stadium om te kon deel word van die Israelitiese volk. Een van die belangrikste punte was in die eerste punt wat nodig was, is die besnydenis van die man. Die besnydenis was in die Ou Testament so belangrik gewees, jy moes besny gewees het, die fisiese teken dat jy nou behoort aan God se volk. Dit was 'n vereiste gewees. Die man was besny, die seuns was besny gewees, die dogter en die vrou se besnydenis het afgehang van haar man. So daardie teken was op haar man gewees dat hy en sy gesin is besny. Dan was daar 'n rituele bad wat hulle moes deurgaan, 'n tipe van onderdompeling, 'n was wat hulle moes gedoen het om hulle skoon te was van hulle ou sonde en hulle ou weë. Daarna is hulle ingebring in die Israelitiese se groepe en in die volk se teenwoordigheid in en hulle deel geword en dan was daar van hulle verwag die derde stap om te offer aan God, die God van Abraham, Isak en Jakob. Hulle moes ook 'n offer gebring het. Die vierde stap en die laaste stap was dan natuurlik om dan te lewe volgens die wet en die getuienis. Is dit nie maar baie dieselfde wat die Christen vandag ook moet deurgaan nie? Dan moet eers 'n besnydenis van die hart wees. Ek moet eers hier binnekant my keuse gemaak het, my oortuiging van God is hier, ek het dit bedink, ek het dit deurgaan en hier binnekant het dit my geraak en ek het my lewe aan Christus oorgegee. Daarna word ek gedoop. Ek gaan deur die doop graf en ek sterf af, ek word begrawe, ek staan weer op uit die water uit, soos wat Christus ook 'n voorbeeld was volgens Romeine hoofstuk 6. Daarna bring ek 'n offer, met ander woorde 'n offer van myself wat ek bring na God toe. Ek betaal my tiende, my offergawe, ja, die geldjies, maar meer is dit, jou liggaam, jouself word 'n offer vir God. En dan lewe ek volgens God se wet en sy getuienis. Dan is daar die gehoorsaamheid wat natuurlik belangrik is as deel van hierdie offer. Die eerste, die derde en die vierde was 'n vereiste wat Nikodemus aan voldoen het.
Die fysiese was al reeds deel van hom gewees en die tweede een was bedoel vir die Jode, was nie bedoel vir Jode gewees nie, maar was bedoel vir die heidene wat sou inkom, die doopgedeelte. En dis waarom dit vir Nikodemus so moeilik was om te begryp dat hy gedoop moes word, want hy is dan 'n kind van Abraham. Die bloedlyn is sterk binne in sy gene. Hy het nie nodig gehad om fisies gewas te word nie, want hy het staat gemaak op sy bloedlyn. Maar dit was nie waaroor dit gegaan het nie. Die Here het vir hom gesê, deur water en deur gees, met ander woorde, jy moes jouself ook was van jou sondige weë, en dan moes jy die Heilige Gees ontvang om deel te word van jou lewe, sodat jy getuienis kan wees. Die water is 'n doop, nederigheid en onderdanigheid. Is dit nie maar iets wat ons Christene vandag nog mee sukkel? Is dit nie iets waarmee die sewende dag Adventis meer oor die algemeen dalk mee sukkel vandag nie? Ek het die kennis, ek het die waarheid ontvang, maar is dit wat die verskil maak? Is dit wat God eintlik al wat God wil hê? Dat jy net 'n kop kennis moet hê, dat jy net die waarheid moet weet en verstaan, en dat jy almal daar buite kan kritiseer oor wat hulle verkeerd doen? Is dit nie maar 'n tipe van 'n fariseïsme nie? 'N skrifgeleerde van die Bybelse tyd nie? Of is dit nie dalk dat God verwag dat elke liewe kind van God 'n hartsverandering sal deurgaan, nie net die kopkennis sal hê nie, maar dat dit werklik in die hart sal inbeweeg en dat dit nie net jou optrede fisies sal beïnvloed nie, maar jou hart sal verander? Dis waarna God kyk. Hy stel daarin belang. In dieselfde gedeelte van Johannes hoofstuk 3 word daar gepraat van die Heilige Gees wat soos die wind is. Jy kan nie die wind sien nie, jy sien die nagevolge van die wind, jy sien die produk van die wind. Dit laat my baie dink aan hierdie illustrasie wat ek raak gelees het van 'n toerist wat daar in Texas aangekom het, in West Texas, en hy het gestop by 'n petrolstasie en daar hang 'n stuk tou met 'n bord aan daar. Hierdie is die weermeter, die maatstaf waarmee hulle die weer meet in daardie omgewing. En die toerist het so gestaan en kyk en gewonder, en hy vra toe die man van die petrolstasie, ek verstaan nie regtig hoe werk daai ding nie. En die ou sê vir hom, maar hoe kan dit so moeilik wees? Dis eintlik baie eenvoudig. Die stuk tou wat hang, moet ons verstaan, dit is die weervoorspeller. En hy sê vir hom, ja, maar hoe werk dit? En hy sê vir hom, dis baie maklik. Wanneer die tou rondswing, is daar winderige weer. Wanneer die tou nat is, is daar reën weer. Wanneer die tou styf gevries is, dan sneeu dit. En wanneer die tou weg is, was daar 'n orkaan gewees. Dit is eintlik so eenvoudig. En interessant genoeg, is dit nie maar basies waarop ons vandag ook moet fokus nie. Die Heilige Gees is nie noodwendig fisies sigbaar vir ons tot die oog nie, maar jy kan dit in iemand se lewe raak sien. Waar die Heilige Gees in iemand werk en leef, sal daardie persoon getuig van Christus se karaktereienskappe. Dit sal sigbaar wees. Romeine 12 vers 2 gee vir ons 'n mooi verduideliking. En word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Die Engels praat van transformed. Jy moet getransformeer word. Verandering, die vernuwing, 'n totale omkeer. Dis die bekeringsproses wat die Bybel ook so dikwels vir ons aanhaal. Ons moet hierdeur gaan, en dit is wat vir Nikodemus verduidelik was. Dit is ook wat vir die ryk jong man verduidelik was. Hy het nie net nodig gehad om die 10 gebooie te onderhou nie, maar hy moes in verhouding met God gewees het. Die besnydenis van die hart. Ons wil 'n bietjie aanskuif en gesels oor die volgende gedeelte wat Petrus oor gepraat het. Hoe danig moet julle nie wees in heilige wandel en Gods vrug nie? Heilige wandel? Wat is dit? Is toegewyd aan God. Heilig. Dis wat dit beteken. Ek sê baie keer is dit so maklik wat ons vir iemand sê, ja, jy dink jy is heilig. Dis die verkeerde woord wat ons gebruik. Dit gaan nie oor of jy dink jy is heilig nie. As jy aan God behoort, is jy heilig. Dit beteken jy is toegewyd aan hom. Wat jy eintlik moes gesê, jy dink jy is perfek.
Dis die woord wat ons in Afrikaans dan nodig het om te gebruik. Ons kan vir niemand sê hy is perfect nie. Niemand van ons kan eintlik daarop aandring dat ons perfect is nie, want ons is almal sondaars. Jou lewe moet getuig van God, en wanneer dit daarvan getuig, beteken dit dat jy is toegewyd aan God. Jy is heilig, jy is afgesonder, jy is een kant vir God geplaas, spesiaal vir God. En as jy daai stappe geneem het om saam met Christus te sterf, jy is gedoop en jy lewe saam met hom, is jy heilig. Dis waaroor dit gaan. In woord en daad aktief te wees, dan moet beweging wees, dan moet groei wees in jou lewe, dan is jy heilig. Jy is toegewyd aan die Here. Vir sommige is dit natuurlik 'n gekruip en 'n gedrentel. En dit gaan maar hinkepink in hulle Christelike lewe. Maar dit moet eintlik 'n dramatiese of 'n dinamiese aksie wees, 'n magtige beweging, 'n krag, 'n aktiewe stiekrag wat aangedryf word deur die Heilige Gees. Dit is wat ons almal moet wees. Dis nie net 'n op en af Christenskap nie, maar dis ook eerder 'n Christenskap wat deur die Heilige Gees ingewerk word en uitgewerk word deur elkeen van ons. Dis die voorbeeld. Dis waarom Paulus in Romeine 1 vers 16 gesê het, want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus, want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo, eerstens vir die Jood en dan ook vir die Griek. Die Heilige Gees moet 'n krag in ons lewe wees. En soms hak ons so vas, soms is ons so vol van onsself, soms is ons so vol kritiek en haat en nait in ons lewens, dat ons net nie vorentoe beweeg nie, en ons bly stagneer en in 'n mate begin ons agteruit boer in ons geestelike lewens. Johannes 1 vers 12, maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Ons as Christen oor die algemeen voel ek tot 'n sekere mate het die krag en die mag verloor wat God vir ons gegee het. Dat ons is so vasgevang in die dinge van die wêreld dat ons vergeet waaroor dit regtig gaan. Christ Object Lesson sê vir ons dat die krag is nie 'n menslike krag nie, dit is die krag van God. Wanneer 'n persoon Christus in sy lewe ontvang, ontvang hy die krag om die lewe te leef wat Christus geleef het. Ek en jy kan dieselfde lewe lewe wat Christus geleef het. Daai toegewydheid, daai betrokkenheid, daai magtige dade en krag wat deur Christus gevloei het, is vir jou en vir my beskikbaar. Dit is net 'n keuse. Die woordjie godsvrug is ook belangrik. Godsvrug is natuurlik die produk, die bewys van wat binne aangaan. Stap jy by 'n boom verby, hoe weet jy wat se boom is dit? As dit 'n vrugteboom is, hoe gaan jy weet wat se vrugteboom dit is? Daardie vrugteboom moet die vrug dra wat by hom pas. As hy 'n appelboom is, moet daar appels wees. As hy 'n peerboom is, moet daar pere wees. As dit 'n pruimboom is, gaan daar pruime wees. Dis die bewys dat dit 'n pruimboom is. As die vrug nie daar is nie, is dit net 'n boom. Dan is dit nie 'n vrugteboom nie. In Matteus 12:33 tot 37 sê die volgende: julle moet of die boom goed maak en sy vrugte goed, of julle moet die boom sleg maak en sy vrugte sleg, want aan die vrugte word die boom geken. Ander geslag, hoe kan julle die goeie dinge praat terwyl julle sleg is? Want uit die oorvloed van die hart praat die mond. Hier is baie belangrik en dit tel vir ons vandag nog. Uit die oorvloed van jou hart praat die mond. Die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart goeie dinge te voorskyn, en die slegte mens bring uit sy slegte skat slegte dinge te voorskyn. Maar ek sê vir julle dat van elke ydele woord wat die mens praat, daarvan moet hulle rekenskap gee in die oordeelsdag. Want uit jou woorde sal jy geregverdig word en uit jou woorde sal jy veroordeel word. Hierdie is so belangrik vir ons vandag, vir al ons Christene. Wees versigtig, geliefde, hoe jy praat, wat jy sê, wanneer jy dit sê. Jou woorde teenoor jou medemens is belangrik. Dis Jakobus 3 vers 8 tot 12 sê die volgende: maar die tong kan geen mens stem nie. Dit is die onbedoenbare kwaad, vol dodelike gif.
Daarmee loof ons God en die Vader en daarmee vervloek ons die mens wat in die gelykenis van God gemaak is. Uit dieselfde mond kom seën en vervloeking. Dit, my broeders, behoort nie so te wees nie. 'N Fontein laat toch nie uit dieselfde oog vars water, vars en bitter water opborrel nie. 'N Vyeboom, my broeders, kan toch nie olywe voortbring en 'n wingerdstok vye nie. So kan geen fontein brak of en vars water voortbring nie. So dis nie net ons woorde wat belangrik is nie, ons dade is belangrik. Dit is waar oor die godsvrug gaan. Matteus 7 vers 15 tot 20, maar pas op vir die valse profete wat in skaapskleere na julle kom en van binne roofsugtige wolwe is. Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. 'N Mens pluk toch nie druiwe van dorings en vye van distels nie. So dra elke goeie boom goeie vrugte, maar 'n slegte boom dra slegte vrugte. 'N Goeie boom kan geen slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom geen goeie vrugte nie. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. So sal julle hulle dan aan hulle vrugte ken. Ek wil 'n vraag vra. Hoe kyk jou werkers wat saam met jou by jou besigheid of jou werk saam met jou werk, jou kollegas, hoe kyk hulle na jou? Wat kan hulle van jou sê? Wat se vrug dra jy? Want wat is die doel van 'n vrug? 'N Vrug is daar om te voed. 'N Vrug is daar vir iemand anders om te gebruik. Die boom homself sit nie in die vrug nie. Jy het nog nooit 'n appelboom gesien wat sy appels eet nie. Nog nooit 'n peerboom gesien wat daar langs die rivier staan en ewe skielik eet hy sy eie pere nie. Nog nooit. Die vrugteboom se doel is om vrug te dra sodat ander mense daarvan kan leef. Dat ander mense gevoed kan word. Dat ander mense Christus kan sien en dan ook lewe kan ontvang. Ons ken almal vrug van die Gees in Galasiërs 5:22. Hoe kry ek die vrug? Dis basies wat ons so ver gesê het. Deur jouself te bekeer en tot Christus te kom in Openbaring 3 vers 3 wat ons gelees het. Bewaar dit en bekeer jou. Bewaar die woorde wat jy ontvang het. Maak dit as belangrik. Sien dit as belangrik vir jouself en kom tot bekering. Laat staan jou ou lewe en jou ou werke. Waak en wees nugter. Waak en bewaar jou klere. Wees gereed. Dis die fokus. 2 Korintiërs 3 vers 18. En terwyl ons allemaal met onbedekte gesig soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid as deur die Here wat die Gees is. Met ander woorde, ons kyk na God en ons kyk na Jesus, ons spandeer tyd met hom, ons is in sy teenwoordigheid, in die woord en in die Gees, stap ons saam met hom elke dag. Hy word ons prioriteit, hy word ons vriend, hy word ons skaduwee. En soos dat ek met hom tyd spandeer, verander my lewe. Word ek outomaties soos hy. Die krag is tot jou beskikking, het ons al reeds gesien. God wil jou red. God wil jou kragte gebruik tot sy voordeel. Maar tot jou eie voordeel ook. Bly jou keuse. Julle wat die koms van die dag van God verwag en verhaas waarin geregtigheid woon. Dis nogal interessant. Hierdie aanhaling van Augustine, en hoor wat sê hy. Hy wat die koms van Christus liefhet, is nie hy wat bevestig dat dit nog ver is nie. Dis ook nie hy wat sê dat dit naby is nie. Maar dis eerder hy wat in afwagting gereed is in opregte geloof, standvastige hoop en vurige liefde. Dit maak nie saak of jy dink die koms van Jesus is nog ver nie. Dis ook nie hierdie wat sê dis naby nie. Dis hy wat gereed is in afwagting leef vir God se wederkoms. Dis wat belangrik is. Dis Amos 5 vers 18 tot 20. Ons het dit gister gelees. Ons het dit vroeër gelees met die vorige aanbieding wat ons gedoen het. Weet die wat die dag van die Here verlang, wat sal toch die dag van die Here vir julle wees? Dit sal duisternis wees en geen lig nie. Soos wanneer iemand vlug vir 'n leeu, maar 'n beer loop om raak. En hy kom in die huis en hy leun met sy hand teen die muur en 'n slang byt hom.
Is die dag van die Here nie duisternis en geen lig nie? Ja, donkerheid sonder 'n ligstraal. Die dag van die Here kan vir elkeen van ons iets anders beteken. Ja, ons verhaas dit. Ja, ons wag daarna. Ja, ons soek dit. Maar is ek reg daarvoor? Is ek gereed daarvoor? Matteus 7 vers 21 tot 23, ook 'n bekende gedeelte en ek is seker jy het dit al gehoor. Nie elkeen wat vir my sê Here, Here sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal in daardie dag vir my sê Here, Here, het ons nie in die naam geprofeteer, in die naam duiwels uitgedrywe en in die naam baie kragte gedoen nie? Dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken. Gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Geliefdes, hierdie is kragtige woorde. Hierdie is 'n belangrike gedagte wat ons almal moet na kyk en almal moet luister. Wanneer jy wil hê, wanneer jy saam met God enig in die hemel wil wees, moet jy seker maak dat jy voldoen aan die vereistes wat gestel is. Bewaar wat jy ontvang het en bekeer jou. Hoor die boodskap wat God vir ons gee vandag. Hoor wat die Here vir ons sê uit sy woord uit. Openbaring 3 vers 3. Bewaar en bekeer jou. Bewaar dit wat God vir jou gegee het. Hierdie waarheid wat ons ontvang het is kosbare inligting. Dis die inligting wat ons almal nodig het om op te reageer. Maar jy moet jouself tot bekering kom. Jy moet tot Christus gaan. Jy moet jou sondes bely. Waak en wees nugter. Maak seker jy trap nie in 'n donker gat nie. Maak seker jy kry jou nie self in die moeilikheid nie. Maak seker jy deel nie met sonde nie. Maak seker jy regverdig nie jouself en jou optredes nie. Maak seker jy bly getrou aan God. Waak en wees nugter. Moenie aan die slaap wees nie. Moenie onkant gevang word nie. Maar waak. Wees wakker. Waak en bewaar jou klere. Die volgende boodskap gaan ons bietjie meer hieroor gesels oor jou klere, oor die reddingskleed wat vir jou gegee is. Maar jy moet waak, jy moet wakker wees, jy moet nugter wees en jy moet jou klere bewaar. En hoe bewaar ek my klere? Dis belangrik. Ons gaan daarna kyk later aan. Wees gereed. So met ander woorde, tieners, hoe moet ek dan nou gereed wees vir Jesus se wederkoms? Maak seker jy bly in 'n bekeringsgesindheid, geliefdes. Maak seker jy bly naby aan God. Maak seker hy word jou alles. Hy word deel van jou lewe. En maak seker dis nie net vir jou belangrik nie, maar vir jou eie gesin belangrik dat jy hulle vertel van Christus en dat jy dit uitleef na jou vrou en jou kinders toe. Want kom ons wees eerlik, dit is nie so maklik om jou familie te beïndruk met jou getuienis nie. Want hulle ken die ware klere. Dit is so belangrik dat my vrou en my kinders Christus in my moet raak sien. En waar ek moet verander, moet ek regstel. Ons moet tot bekering kom. Ek moet bereid wees om my sonde te laat staan. Ek moet waak en ek moet nugter wees. Ek moet seker maak ek weet wat om my aangaan. Ek moet seker maak ek help ander mense om te weet wat om hulle aangaan. Ek moet my klere bewaar. Die kleed van geregtigheid wat Christus vir my gegee het, moet dit nie besoedel nie. Moet jou nie besig hou met sondige dinge nie. Kom weg van dit af. Raak ontslae daarvan. As jy weet as jy op hierdie programme is, gaan dit jou trek na die afgrond toe, bly weg van daai programme af. As jy weet hierdie optredes of daardie goed wat jy drink of eet, gaan jou weer laat val, bly weg van dit af. Moenie voorsorgmaatreëls vir sonde tref nie, maar bly weg, weerhou jouself daarvan. En wees gereed. Gaan was jou. Gaan trek jou mooi klere aan. Staan daar by die hek en wag en kyk wanneer hy gaan kom. Wees voorbereid, dat wanneer hy kom, jy nie hoef te gaan hardloop en jou tande borsel en dan bad en stort en dan klere aantrek nie. Maar maak reg vir sy koms. Ek hoop dat hierdie woorde vandag ook vir u betekenisvol is en dat dit ook u hart sal nader trek aan God. Dis nie te laat nie, geliefde, daar's nou nog tyd. Kom dat ons gereed maak, kom dat ons gereed wees vir wanneer Jesus terugkom. Mag dit u aanspoor vandag om daardie keuse self te maak. Dis my gebed vir u. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, dankie dat ons ook in hierdie tyd nog steeds uit u woord die boodskappe kan kry.
dankie dat u deur die Heilige Gees so getrou is dat u tot vandag toe nog dieselfde boodskap verkondig aan almal van ons. Heer, dis nodig dat ons dit moet beskerm en bewaar wat ons gekry het. Dis belangrik dat ons tot bekering moet kom. Dis belangrik dat ons nigter moet wees en moet waak. Heer, dit is so belangrik. Dit is so belangrik dat u naby ons moet wees. Dat ons gereed moet wees vir die tyd wat voorlê. Help ons, Vader, asseblief. Lei ons nader aan u. En daar waar ons nog huiwer om keuses vir u te maak, help ons, Here. Al moet dit wees dat u ons 'n bietjie forceer en druk, en ek weet dis nie u karakter nie, maar help ons en moedig ons aan om daardie keuse vir u te maak. Vader, my gebed vandag is dat elkeen wat in hierdie boodskap luister vandag, wat die begeerte het om gered te word, vra ek dat u asseblief naby aan elkeen van hulle sal wees. Dat u hulle gebede sal verhoor soos dat hulle self bid tot u, en dat u hulle sal nader en dat u hulle sal gereed maak vir daardie blye dag. Ons hoofgebed, ons hooffokus vandag is, help ons om gereed te wees. Ons bid en vra dit en smeek dit ook in Jesus se naam. Amen. Ons sê vir die weer eens, dankie dat jy ingeskakel het vir ons diens. Ons daar wat ook 11 uur een Engelse diens gewees, deur leraar Konrad Zwaan, was ook kinder en junior tienerprogramme gewees. Indien jy dit gemis het, is jy welkom om te kyk na dit op die YouTube kanaal. Dit is steeds beskikbaar. En ons volgende diens is vanmiddag 3:30. Dit is deur leraar John Baxter. Ons hoop jy het geseën en 'n heerlike sabbatmiddag verder. Baie dankie.